Wanneer? Nancy. Bikes. Wat is die? Wat zoek je nou geweest? Nee. Hoor je zo? Hoor je? Alsjeblieft. Trek je dit. Wat dan? Trek je dit. Wat zoek je maar uit bij de Nee, die is mijn die. Trek hem uit. Trek je dit dan voor je mees. Ga niet mee zien. Ga niet mee eens. Vrij op baard. Alright. Wat zoek je maar uit dan in mijn huis? Ik wil je gemis. Gaan uit. Oké. Alsjeblieft. Als ik om eet anders gaan praten. Ja, als ik vrouw mooi. Gaan uit. Maar jouw pirates. Oké. Stop. Oké. Emma Pili. Oh, Emma Pili. Hey. Je moet zeggen, je gaat kerk vandaag. Ja, nou. Sorry? Ik zei, trek uit jouw top. Trek uit top. Om te dienen maakt Ik vraag je wat Jij vandaag. cheese. Ik is relaxed. Kijk wat je het veel Zeg, gezien het. Hoor je zo. Ik zei, ik zit aan relax hier. Kijk. Movie. Ik kijk film. Wat ken je van movies? Alsjeblieft, Tofiki. Wat ken je van Ik movies? vraag ook bijna mooi. Ik vraag, wat ken je van movies? Oké, kom maar. En fuck it, mensen. Oké, laten we Fuck it. Jij wil me zeggen. Alright. Jij wil echt me Nee, je moet bekijken. niet met klein. Ik vraag je mooi. Trek hem uit. En zet hem daar buiten. Ik kom niet binnen, meester. Trek hem uit. Kom maar, kijk alleen je pa. Hey. Alsjeblieft, jij zoekt moeilijkheid. Je zoekt moeilijkheid. Die mensen zeggen, ik rij je aan. Alsjeblieft, ga uit, man. Oké, hou. Hey, ik vraag hem mooi. Hey, die man wil niet uit. Oké. Vat hem uit, meester. Dat is Ik advaar jou niet in, meester. Vat iedereen top. Zet hem buiten. Dankie. Nou kan je maar jouw ding doen wat je wil doen. Praat wat je wil praten. Hoe gaat het dan? Nee, sorry. Nee, moet niet meer aan vatten. Jij hebt jou mooi gevraagd. Yes, groot man. Voor wat kom je nou niet zo? Ik het beetje leuk. Ik wil net iemand komen rechtmaken. Wat is dat? Ik wil komen rechtmaken. Die mensen die weten, the people on Facebook think I'm the one that are wrong. Hey man, hoor eens zo. Oké, Je is bezig om voor mij enemies te maken. Enemies. Ja. Die mensen Hij is weten bezig, hoor je. Oké, zet dat tot ons span. Ik wil Die even ontspannen. Isaacs is bij goede mensen. Net als ons morgen. Hey, deze gaan mors. Niet zeggen ze Deze gaan mors, hoor je. Kom ons zet eerst een beetje. Hey man, hoe kom gaan we zitten? Hoe kom? Ik heb gezegd bij jou. Vicky man, wat is jouw story? Zet alsjeblieft. Je zet Je hebt kalm. brillen op je oor. Ik ga net brillen breken. No. Binnen je gezicht. Oké, excuse. Kom en zit en wees zo kalm. Kan ik passen? Kan ik zitten? Can I even see? Ik wil eerst voelen. Mijn gevoelens moet mij zeggen. Als jij welkom. Your feelings. Ja. But I can feel the Holy Ghost, the Holy Spirit telling me, I can see you're in a very good mood. Not like yesterday. Ga dan brengen voor je ice cream, je donder die het er niet Hé man, hoor je zo. Oké, zet. Je praat niet van. Oké. Hé, hoor je. Alright, Sam. Meneer voor mij die moeren maken. Excuse. Meneer die moeren Oké, maken. excuse. Je maakt mij die moeren, Vicky. Please. I'm asking you. See, I'm very calm. Oké, No, come on, ik zet hier next to you. Om Peter, ik ga niet met klein alsjeblieft. Ik vraag je net mooi. Alsjeblieft, ons met klein niet. Maar wat is jouw story? Kom, zet toch eens zo. Alsjeblieft. Hoe kom je dat daar kon zitten? Alsjeblieft. Huh? Ik wil eerst met gezellig ons bedienen uitsorteren. Die mensen zien, myself and you've got a good relationship. Zo uitsorteren. No, please, I'm asking Als you for kan the het zo last time. uitsorteren? Alsjeblieft, please, ik ga niet met klein. Ik vraag je mooi. Alsjeblieft, pa. Maar wat is jouw story? Alsjeblieft, kom zet toch om Peter. Alsjeblieft. Hé, mijn weet ik weet niet wat zoek je niet. Ik weet wat is jouw story? Luister eens om. En kijk me niet gevreed. Kijk me niet chat. Ja, jij praat niet zo met mij niet. Jij praat niet zo met mij niet. Zeg, joh, ga je gaan kijken. En je gaat vreten gaan kijken. Raak het naar. Ik ga je donner. Raak je niet met klein. Ik ga je bliksem. Je ziet je kalm is. Vrouw verschonen. Ik ben klein. Ik ga je haat bliksem zijn. Oké, I'm sorry. Ik zeg je. Alright, so, Peter, ik is nou hier zo vanavond. En ik wil je moet me mooi. Ik heb een goede hand. Had je loan in de je rata kapilia kau verder. Maar die mensen op Facebook denken, ik is die ene wat altijd verkeerd. Jij is een moor, dat ken je niet. Is dat een gemorst? Ja, jij is een moor, Vicky. Jij is een moor, want jij maakt dat mensen, jij brengt voor mij enemies. Jij maakt voor mij vijanden. Peter, echt van allemaal. Ja. Echt van allemaal. Ja. Dat is alles zwart, man. Waarvan dat Wat mij lelijk kijkt. Door jou. Een soort man met soorten zoals ik. Ja. En wat? Ik zeg gewoon, je gaat mij zo kijken en je gaat daar staan. Emma Pili, maar op Bani is bij je kwart gemaakt. Hoe komt je als een blauwbel? Hoe komt je als een blauwbel? Fuck off, maar niet begint dit. Van wat hier kom je zo? Oké, net zoals ik zei, een beetje. Dit is nagerecht en ik ben niet, je moet met klein. Oh. Je ziet dat ik het een goed jaar. Ik lijk ook bij je. Ik zal je maar zeggen dat ik nagerecht zoek.
Vicky, Wag, wat is jou storie, Jay? Wat is jou storie? En vir wat het jy gekom na my toe? Vir wat? Wag, we don't. Hoor eens, wat het jy na my toe gekom? Ja. Jy soek 'n ander ding, Sam. Oh, ek is baie rustig op. Sien jy? Ek staan Jy soek 'n ander ding. Sien jy as ek die ding uittrek? Yes. Jy moet weet, niemand gaan my kan keer nie. Niemand keer my nie. Wat is jou storie, Vicky? Is die wat ek kom te gebring het? Nee. Is nagerig, pa. Vir my? Ja, vir Jay en Mama Laura. Nee. Maar hoe kan jy ek moet niks as jy Sy maak dan die beste. Wie? Donuts, jamterte, Kom maar kyk. koeksusters. Jy Jou- kom met die. Donuts! Jamterte! Koeksusters, Mama Laura! Ja. Baie lekker. Maar as jy geen nooit mense kom, maar kom altyd kom geen Voor van wat my. moet ek vir jou gee? Is jy nie 'n vrou nie? Ag, Here, jy weet tog ek is alleen loper. Nie, maar wat is jou storie, man? Alright, jy sien dit, omdat ek beklei nie. Ek wil vandag hê die mense moet sien. Ek en jy het nie beef nie. Ons het nie beef. Ons kan as ons wil. En vandag gaan ek iets doen wat ek nog nooit gedoen het. Ek wil hê jy moet hoor vandag om Pieter. Vandag gaan ek doen iets wat ek nog nooit gedoen het nie. Ek is 'n politician. Ek is 'n groot prater, maar vandag gaan ek bid laat die Here vir ek en jy moet behoed en bewaar. Die salwing kan val. Die salving. Jay. Yes. Die grootste sonder. Moet nog nie sê ek is 'n sondaar. Ja. Alright, kom ek gaan laat ek net gou bid en Ja. wees nog net Sê ja. wees net Kom kalm. staan saam met papa hier. Wees net kalm. Opa. Ja, wees net hierson Pieter, hierson. Jans beklei nie. Dankie. En dat kom met my swart hart uit. Uit my swart uit. Hou hierson. Ek gaan nie beklei nie. Ek beloof. Vicky, die gaan ek neem, maar ek gaan dit vir my kleinkind gee. As reg. Ja, ek soek niks van jou af. Kan ja. Ek weet nie wat jy nou gooi, laat my kleinkind No, eers doodgaan. I will never ever poison you. Ja, laat my kleinkind eers doodgaan. Ja. En dan The person gaan jy that, sien. let me tell you today, the person that will poison is that pastor in Vredendal in the Western Cape. That pastor. Which one? Jy ken hy gemors dat gesê Jou ek is broer. met my broer. Ja, is jou broer seker. Alright. Ek ken hom nie. Kan ek net Pieter? Ek sien jy's moeg, jy's nie lekker nie. Kan ek net vir ons bid? Ek vra jou baie mooi, Ja. asseblief, Yes. bid in 'n regte wy. Moenie uit die vlees uit bid nie. Bid uit die gees uit. Dat jy hom voel Ek moet nie uit die vleis uit bid nie. uit die vlees. Ek moet nie uit die vleis uit bid nie. Sien jy, dis wat ek sê. Oh. Swart man. Pieter, ek gaan bid, nie sê ek is 'n swart man. Ek haat dit as jy vir my sê ek is 'n swart man. Gaan toe sê ek is 'n blou bou. Okay, alright. Okay. Alright, ek gaan nie jy sê ek wil net seker my maak. hande vol maak. Okay, ekskuus. Dat jy moet kan vir my. Alright, alright. Jy moet my vir 'n wan vat. No, vat nie vir jou vrou. So, ek moet Vir wie gaan jy bid? vir jou. Jy Vir sê my? Ek moet uit die Ga jy vir my bid, Vicky? vir ons. Hey! Vir ons. Hey. Hoe? Jy sê nie gepraat van jy gaan afspreek bid. Jy gaan bid, dat jy kan loop. Okay, ja, dit wat ek gaan doen. Nou, vir my bid. Nee, vir die huis, vir die salwing van die Here. Asseblief, vir ons almal. Laat ek en jou beskerm word. So daar waar ons loop. Die Here het my die autoriteit gegee om vir myself kan hande op te lê. Kan- Nie jy nie. Can I just be today the Nee, one Vicky. that asseblief om Pieter kan ons nog stil raak. Asseblief, ek gaan nie lank wees nie. Ek gaan staan. Oh, ja, was ek. Stilte. I know I'm a politician, ek kan baie praat, maar ek kan ook bid. Asseblief. Asseblief kan ons net kalm raak. Is jy kalm, pa? Is jy kalm? Alright. Kan ons. Maak toe jou oor, asseblief. Maak toe jou oor. Vader God, ek kom vanaand voor u. Johannes baie iskoud, pastoor. Pastoor, Johannes baie iskoud. Jy moet regtig bekeer. Jy moet jou regtig jou hart vir die Here gee. Hoor jy vir my? Okay. Nee, ek voel ek moet jou bliksem. No. Tot jy jou hart vir die Here nog gee. Weet jy dit, Vicky? Ekskuus. Kom ek vryf na 'n wag. Wat soek jy vanaand by my huis? Kan ek net klaar bid om Pieter? Nee. Ek het jou klaar gestop. Ek het jou gestop. Dis my ander yskom. Johannes baie iskoud. Jy moet jou hart vir die Here gee. Asseblief kom, Vicky. Waar is jou pere stop?
Okay, can I just say Ek that? het 'n hond wat soos jy lyk, pirates wit en swart. Hy is hier agter. Nee, maar niet die hond, ek is baie Ek van het 'n van- hond wat soos daai top lyk. En ek sê jou, ek gaan hom losmaak. Jy sal as jy hier, Vicky, jou hele klokkies gaan nie weer kan lei nie. My wat? Jou klokkies. Wat is klokkies? Jou ballas. Ek sê vir jou. Zeg, wow. Ek sê vir jou. Om paté. Ek gaan. Hey, moet nie die moeder maak nie. Weet jy, ek moet die deur No. Ek steek hom toe. Okay. En dan gaan ek vir jou goed op moer hou. Maar jy sê klokkies. Jy kom met jou Wat is, gedag- okay, ek wil net seker maak. Klokkies. As jou ballas. Wat is Hulle sal nie weer kan lei nie. Hoor jy van my? My klokkies sal nie weer kan lê nie. Ja, hulle gaan daai twee klokkies, hulle gaan doodstil staan. Ek sê jou, Wys 'n bietjie vir my wat met klokkies dat ek sien. Vicky, ek gaan jou. Oh. Laat stil staan. Laat stil staan. Ja, gaan hulle laat stil staan asseblief. Alright. Asseblief. En hoe Alright. baie dankie vir die pudding vir my. Vir die pudding, ek is baie ja. Ja, Father God, in closing, Vicky. no weapon formed against me and Wampete shall prosper. Ek is baie lief vir die oom. Julle weet hoe voel ek vir die oom. Is net so nou en dan kom die duivel. Wanneer Wampete my sien, dan noem hy my 'n swartbal. Dan noem hy my 'n swart gat. Maar vandag weet ek dat die Here hom gaan kalm maak. In Jesus mighty name. En wanneer ek sê amen, dan moet jy sê, neighbor, look at me. Neighbor, say look at me. Fuck you. Ek sê fuck you. Not fuck you. Fuck you. Neighbor, fuck you. Yes. Thank you. I've tried. I've tried. Bye-bye, neighbor. Fuck you. Fuck. Okay, Out of my house. it's fine. Fuck.